Splinters deur Louis Lombardi. Die meeste van ons kom een of ander tyd te staan voor 'n brug in ons lewe. 'n Brug waar ons die keuse moet maak om oor te gaan na die ander kant. Met ons oë gefokus op Jesus ons redder of om oor die afgrond van selfvernietiging te tuimel. 'n Keuse wat ongetwyfeld ons eindbestemming bepaal. Speelsplinters vertel die verhaal van 'n seun wat talle struikelblokke in die gesig moet staar, wat sy jongmenslewe totaal en al deurmekaar vee. In sy desperate soeke na liefde en geluk, vind hy homself geïsoleerd staan en neem hy die ondenkbare besluit. Alleen in die donker, naby die Van Stadensbrug in die Oos-Kaap, word hy aan 'n geestelike ervaring onderwerp wat hom laat besef dat daar vir hom tog 'n beter lewe daar buite is, 'n lewe vol liefde en geluk, 'n lewe vol hoop.